Johannes 3 goeie tye of slegte tye Hoe is dit dat party mense lyk like, asof hulle heeltyd slegte tye beleef? Dit wil andersom trend net goeie tye hê. Ons almal het sekerlik al beide goeie en slegte tye beleef in die lewe. Good times become good memories. Bad times become good lessons. Is dit waar as leer ek party lesse daarom heeltemal te stadig en moet Die slegte tye dikwels herhaal word. The bad times make the good times better. Dit is asof mens die goeie met nuwe oë waardeer as hy eers deur 'n slegte tyd gegaan het. Mense kan so gewoond raak aan die goeie tye dat jy dit as van selfsprekend beleef. Party van ons hak vas in die slegte tye deur gedurig daaroor te top, vinger te wys of te mor, sodat ons die goeie van die nou misloop. Don't sacrifice the good times just because you're busy worrying about the bad times. Let it go and make the most of the present. Dis is 'n goeie wyse raad om onsself minder te bekommer en eerder vandag te omhels en te geniet. Good times don't last and bad times don't stay forever. Beide kom en gaan die heeltyd. Unless you have bad times, you can't appreciate the good times. Dit bring nogal 'n nuwe perspektief. As jy byvoorbeeld lank siek was, is dit wonderlik om weer gesond te kan wees. Do socks in, do socks out, let the good times roll. Was almal was al daar. Dis 'n verrassing om beide sokkies terug te kry nadat die wasmasjien daarin geknibbel het. Die enigste oor sekerlik voordeelpunt uit beide goeie en seggte tye is die Krugman. It's the worst of times, Larry, you know. It's the best of times, you will the other one. Either way, I prosper. Na verwoestende veldbrandspring daar plantjies en blomme op wat net verskyn na so 'n katastrofe. Uit die slegte tye kan ook goeie dinge kom. Dik ouer pandemie is al lank al verby en vergete, maar ons dink terug daaraan as 'n tyd van groot ontwrigting en verandering. Kerkwes is uitgedaag om nuwe modelle te ontwikkel. Ons onthou die tye wat ons virtuele pyjama kerk gehad het oor Zoom in to die fase wat ons 2 meter uit mekaar uit moet sit. Een van die gevolge van die pandemie is dat nie almal weer teruggekom het kerk toe daarna nie. Die kerk is terug na normaal, maar by baie mense het verdwyn. Nie net hier nie, maar wêreldwyd, in feite elke gemeente. 1/3 van mense het teruggekom kerk toe, 1/3 het nie teruggekom nie. En dan is daar 'n derde wat weg is, maar dit oorweeg om terug te kom. Maar daar's wel weer is 'n party mense verkies om kerk toe te gaan vanuit die gerief van hulle gemakstoel voor die TV. Ek prys die, die Here vir Ee Kerk van Stefan Johannesburg, water duisende mense geestelik voed oor afstand. Baie mense geniet dit om in hulle pyjamas 'n kerkdiens te kyk met 'n koppie koffie in die hand voor YouTube of Facebook op 'n tyd wat vir hulle die beste pas. Ander het weer heeltemal weggedryf en misglad nie die kerk nie. En hulle voel hulle het nie meer die kerk nodig nie en sal maar op hulle eie terme geestelik groei so skooltjies wat uit die vuur uitgekrap is. Baie van hulle het ontdek dat hulle heel goed klaarkom sonder medegelowiges en sonder God. In daardie opsig was die pandemie 'n tipe van genade van die Here want dit het vir ons gedemonstreer dat nie almal in die kerk behoort nie. Party mense is weg en sal nie weer terugkom nie. Dis goed om te weet, selfs al maak dit seer. Dalk is dit beter om 'n kleiner kerk te hê gevul met mense wat daar wil wees as om 'n groot kerk te hê vol mense wat nie omgee nie en nie daar wil wees nie. En dalk was die pandemie soos 'n siftingproses wat die koring van die kaf geskei het. Ons wil weet wie is in en wie is uit. Diegene wat oorgebly het is hier omdat hulle graag hier wil wees. 'n Swak wêreldse kerk het nie 'n boodskap om te deel nie. Jesus het hierdie dinge lank reeds terug voorspel. Hy het selfse gelykenis vertel wat daaroor gaan: 'n skeiding wat voorlê, 'n tyd wat boosheid meer gaan floreer, maar die ware kleure van mense na vore gaan kom. Matteus 13. Maar ek het nog 'n verhaal vir julle. Vergelyk nou hierdie verhaal met 'n geestelike waarheid oor hoe God in die wêreld regeer. Daar was 'n boer. Hy het skoon saad sonder enige onkruid tussenin in sy land gesaai. Daar die nagter wil almal slaap kom sy vy aan skelm en saai 'n klomp onkruid tussen sy koring. Hierdie onkruid het baie soos koring gelyk, maar toe die oes kom was daar nie 'n enkele koringaar aan die plante nie. Die koring en die onkruid het natuurlik ligstig saam gegroei. Toe die koringaare begin vorm, kom die plaaswerkers die probleem agter. Hulle het toe regheid aan die boer toe. Meneer, jy dan sulke mooi skoon saad gesaai, hoe is dit moontlik dat die land so vol onkruid staan? Die boer sê toe: "Wie anders as die vyand sou so iets doen? Moet ons die lande gaan skoonmaak waar die werkers weet?" Nee sê die boer: "Net nou trek jy hulle van die koring saam met die onkruid uit. Die onkruid moet nou maar saam met die koring groei tot die koring ryp is. As ons begin oes, sal ons eers die onkruid uithaal en verbrand. Dan sal ons die koring oes en in, in die skuur bêre." Jesus begin verduidelik. "Die boer wat die skoon saad saai, is die seun Die land waar in hy saai kan vergelyk word met die wêreld. Die goeie saad is die mense in die wêreld wat God dien. Die onkruid is die mense wat die bose dien. Die vyand van die onkruidsaai is die duiwel self. Die oestyd verwys na die tyd wanneer God die mense finaal kom oordeel. Die mense wat die oes insamel is die engele van God. En nou het ons die sleutel om die verhaal te verstaan. Kom ons sit nou alles bymekaar moet dit gesien dat die onkryd na die oes eenkant gegooi en verbrand word. Wanneer God mense finaal kom oordeel, gaan hierdie wêreld net so aan einde kom. Die seun gaan sy engele stuur om te kom oes. Hulle gaan eers al die mense bymekaar maak wat ander so op die verkeerde pad lê en nie doen wat God wil nie. Vir hierdie mense is daar dan geen uitkoms meer nie, net die vlamme van die hel. Daar sal hulle van pyn krul en om hulp skree, maar alles te vergeefs. Die mens wat reg geleef het sal dan die nuwe wêreld van hulle Vader skitterend versier. Neem hierdie dinge ernstig op. Luister mooi na wat ek sê. As jy voel dat ons die bodem geslaan het, is ons nog nie daar nie. Dis hoekom Paulus geskryf het dat boosheid nog meer gaan toeneem, sodat selfs gelowiges mislei gaan word. 2 Timoteus 3, die klomp skelms gaan net woester en slegter word. Dit is 'n bose kringloop. Hulle lei ander op die verkeerde pad omdat die duiwel hulle op die verkeerde pad gelei het. Die goeie nuus is egter dat die Kerk van Jesus almeers sigbaar gaan word in die laaste dae. Daar gaan twee oeste wees, een boos en een goed. Dit gaan die beste van tye wees en ook die slegste van tye terselfdertyd. Dit bring ons reg by die storie van Johannes die Doper. Hy is gestuur vir tye soos hierdie tye waarin boosheid floreer het, maar ook tye van geestelike ontwaking. Hy dui lig gesien oor oh God die kaf van die koring gaan skei en dit sou die nasie verdeel. As jy nie na Jesus toe groei nie, is jy besig om weg te groei van hom af. Jy kan nie neutraal bly nie. Matteus onderstreep Johannes se bediening deur te fokus op sy kragtige boodskap. Markus onderstreep weer Johannes se profetiese roeping, terwyl Lukas sy plek in die groter geskiedenis uitwys. Die Johannesmet sê bediening begin het in die 400 jaar van stilte geëindig tussen die Ou Testament en die Nuwe Testament. Nadat Malaja hy sy laaste profeesie uitgespreek het, was daar vir eeue lank stilte in die hemele. Geen profet het gepraat nie, geen nuwe woord van die Here is gehoor nie, niks is neergeskryf nie. Dit was 'n tyd van profetiese stilte, godsdienstige verval en groeiende verwarring. Koninkryke het gekom en gegaan in die Ooste, groot gevegte is geveg. Konings het gekom en gegaan en die Jode het dwarsoor die Midditerreense wêreld versprei. Dit is moontlik gemaak deur die Romeinse paaie wat gebou is, terwyl Grieks die algemene spreektaal geword het. Allerhande mystieke godsdienste het in daardie tyd posgevat en floreer. Selfs in Israel het generasies van priesters gekom en gegaan. Antiochus Epiphanes, die 4de wat bekend staan as die Antichrist van die Ou Testament, het aanbewind gekom en probeer om die Joodse godsdiens af te water met sy heidense praktyke. Die groot rebellie wat gelei is deur Judas Maccabeus, het die Grieke uit Jeruselem geforseer en dit het gelei tot die skoonmaak van die tempel. Caesar het gekom en gegaan en 'n bose man met die naam van Herodes die Grote het in Jeruselem begin regeer. Die geestelike toestand van die Joodse volk het oor die generasies heen 'n nuwe laagtepunt bereik. Godvreesende mense het hartstogtelik uitgesien na die koms van die Messias wat alles weer sal kom herstel. En toe skielik verskyn 'n buitengewone man op die toneel, Johannes die Doper, het uit die woestyn gekom en soos 'n meteoriet in die lug almal se aandag getrek. Hy was in sy eie kategorie Dit was asof 'n vonk in die kruitvat geval het en die kirk droë geestelike hout het vlam gevat. Spoedig sou almal weet van Johannes die Doper dwars oor die Judese plateland. En wat was die geheim van sy bediening? Hoe het hy die volksaandag getrek? Wat het hom so anders gemaak? Eerstens, hy is deur God geroep. Lukas het vir ons die presiese tyd opgeteken toe Johannes begin preek het en sy goddelike boodskap begin oordra het hulle in die eerste eeuse regerders word genoem. Lukas wou seker maak dat ons mos weet dat Johannes nie sommer net uit die hemel geval het nie. Hy was wel God se man vir daardie tye. God het hom na Israel gestuur na generasies van politieke onrus, godsdienstige skierigheid en profetiese verwarring. Johannes het die verhoog van die geskiedenis betree op presies die regte oomblik wat deur God bepaal is. Lukas 3 In die 15de jaar van die regering van keiser Tiberius het die volgende persone oor Palestina regeer: Pontius Pilatus, hy was die goewerneur van Judea. Herodes Antipas, hy was die heerser oor Galilea. Filippus, die broer van Herodes, hy was die heerser oor Ituria en Trachonitis. Lysianus, hy het oor die Abilene regeer. En daardie tyd toe Annas en Kaifas die hoofpriesters was, het God vir Johannes, die seun van Sagaria in die woestyn gaan roep om met sy werk te begin. Waar word groot nuus vandag gemaak? As 'n mens vir die BBC of CNN of Fox of ABC sou vra of die internasionale koerante sou lees, sou hulle vir jou 'n antwoord gee. Die White House, nommer 10 Downing Street, of die Kremlin of Beijing of Tel Aviv, Teheran, New Delhi, Noord-Korea, Japan of Paris. Dis die antwoorde van uit die sekondêre journalistiek. Maar God het die geskiedenis gemeet aan die koms van sy seun Jesus Christus. Wat God deur Johannes die Doper begin het, was die belangrikste gebeurtenis in die wêreld van destyds. Wat van Caesar Tiberius of Herodes Antipas of Pontius Pilatus. Ja, hulle was wel ouens met mag, maar daar was niemand wat so groot was soos Johannes die Doper nie. Al die verdrae en uitsprake van die regerders kon nie die woorde van hierdie man met sy kameelhaartklere ewenar wat in die wildernis gepreek het nie. Hy het bo hulle almal uitgestaan. Dis hoekom Lukas dit beklemtoon dat dit God was wat vir Johannes in die woestyn gaan roep het. Die wêreld het hulle tot op daardie stadium nie gestuur aan Johannes nie, want hy het niks vir hulle beteken nie. Maar God meet nie 'n man aan sy uiterlike voorkoms nie. Geen Caesar wat nog ooit gepraat het, geen weermag wat nog ooit gemarreer het en geen Sanhedrin wat oor dinge besluit het kon hierdie ongewone man Evenaar wat begin preek het langs die Jordaanrivier nie. Niemand het verwag dat hierdie niemand 'n iemand sou word nie. En Lukas skryf dat die woord van die Here tot Johannes gekom het. Daarin sy oop priesterskap van Anass en Kajaas, die woord van God gekom tot Johannes, die seun van Sagaria in die woestyn. Besoort gelyk aan wat met die Ou Testamentiese profete gebeur het, wat die las van die woord van die Here ervaar het. Toe God vir Johannes geroep het, het hy dit soos 'n las uit die hemel aangevoel. Hy kon nie anders as om gehoorsaam te wees nie. En dis die teken van iemand wat deur God geroep is om te preek. Hy kan nie anders nie. Hy het gepreek want dit was so 'n las in sy hart wat van God af gekom het. Jeremia het dit ook so beleef. Jeremia 20 sê: En as ek sê ek sal aan hom nie dink nie en aan sy naam nie meer spreek nie, dan word dit in my hart soos 'n brandende vuur opgesluit in my gepeente. En ek het my moeg gemaak om uit te hou, maar kon nie Dieselfde ding het Petrus en Johannes gebeur toe die Sanhedrin hulle beveel om op te hou praat oor Jesus. Petrus en Johannes was nie bereid om dit te doen nie. Jy nou moet maar self besluit of ons eerder na julle as na God moet luister. Maar ons weet wat ons gaan doen. Ons kan nie stil bly oor alles wat ons gesien en gehoor het nie. Die Joodse raad was woedend. Dis wat met Johannes die Doper ook gebeur het. Om in die wildernis te lewe Maak jou of breek jou. In die woestyn ontdek 'n mens baie van jouself. Iemand het in 'n ekstreme toestand geleef, leer om slim te werk te gaan met wat hy het. Hy was nie afhanklik van die goedkeuring van ander nie. Johannes het 'n rowwe, onverfynde styl aangegkweek wat sy omgewing geëghoot. Toe God hom dus roep en sê, "Jou tyd het gekom," het hy sy prediking in 'n nasie aangegryp. Johannes was waarskynlik nie iemand wat maklik was om mee klaar te kom nie. Hoëske vrees deur die konings, gehaat deur die skynheiliges, in liefge hê deur die gewone man op straat. Hy het as ware die appelkar van sy tyd omgegooi met sy prediking. Van die oomblik wat hy sy mond oopgemaak het, het hy sentraal gestaan op die verhoog. Hy was God se man uit die wildernis. Hy het die eenvoudige boodskap gehad. Jy kan seker Johannes se boodskap opsom met twee woorde: Bekeer julle. Die woord bekeer beteken om jou gedagtes te verander. Dit het te doen met die manier wat jy oor dinge dink. Jy het voorheen so oor iets gedink, maar nou dink jy anders daaroor. Dis bekering, die verandering van gedagtes. En daardie tyd het Johannes die Doper ook op die toneel verskyn. Hy het in die woestyn van Judea gepreek. Johannes het vir die mense wat na hom kom luister het gesê: "Julle lewe moet radikaal verander." van God se nuwe wêreld is op hande. In die 83 vertaling stel dit so 'n bietjie anders. En daardie tyd het Johannes die Doper in die woestyn van Judéa begin preek en gesê: "Bekeer julle, want die koninkryk van die hemel het naby gekom." Stel jou jou wil leer hoe om valskerm te spring. Jy gaan na 'n valskermskool waar jy geleer word hoe om jou toerusting reg te kry, hoe om die nodige toultjies te trek en hoe om veilig te land. Uiteindelik na baie oefening en herhaling kom die dag wat jy op die vliegtyg klim. Jy is doodbenoud, maar jy wil dit ook doen. En dan kom die oomblik wat jy by die deur moet uitspring. Jy gaan staan in die deur van die vliegtyg en sien die grond 12000 voet daaronder. Jou bene voel lam, jou maag draai en iemand agter jou probeer jou uit 'n perfekte vlieënde vliegtyg stoot. Op die laaste oomblik besluit jy ek gaan dit nie meer doen nie. Instrukteur skree: "Gaan voort, jy kan dit doen." Maar die antwoord Ek het van gedagte verander. Ek gaan nie meer uitspring nie. Dis is bekering werk. Jou gedagtes word verander omtrent 'n te saak. Bekering verander jou manier van dink oor goeters. Wanneer jy jou gedagte verander omtrent iets, gaan dit die manier verander waarop jy daaroor dink. Hoe jy daaroor praat en hoe jy daaroor voel en wat jy daaromtrent gaan doen. Dis wat met die verlore seun ook gebeur het in Jesus se gelykenis. Hy het sê waar die toestand is in die varke besef uit van gedagte verandering, omgedraai en teruggekeer na sy vaderhuis. Hy het nou anders gedink oor sy pa. Ons dink aan bekering is iets wat ons net eenmal doen wanneer ons Jesus Christus in ons lewens innooi. Maar Maarten Luther het vir ons 'n beter pad gewys toe hy sy 95 stellings vasgespyker het aan die kerk se deur in Wittenberg, daar in Duitsland, en so die protestantse reformatie begin het. Sy eerste stelling was 'n Bekering beteken God was toe altyd reg. Toe Jesus preek: "Bekeer julle," het hy die verwagting gehad dat dit die hele lewe van gelowiges sou beïnvloed. Liter was reg. Bekering behoort 'n nuwe manier van lewe vir 'n Christen in te hou, nuwe denke. Ons bekeer ons daagliks want ons sondig daagliks. Bekering beteken God is reg en ons was verkeerd. Johannes die doopreder hierdie beginsel verstaan dis hoekom dit die sentrale tema van sy prediking was. Hy het ook gesê dat Johannes was as ware soos 'n padwerke ingenieur wat aangestel is om 'n pad te bou vir die seun van God. Hy het die pad gereedgemaak vir Jesus om met sy eie bediening te begin. Dit het beteken om elke vallei op te vul, berge plat te vee en krom paaie reguit te maak. Die eerste stap is gewoonlik vernietiging. Lukas beskryf Johannes se roeping deur die woorde van Jesaja 40 aanhaal. Johannes het presies gedoen wat die profeet Jesaja geskryf het. Iemand roep hard in die woestyn. Die Here is op pad. Sorg dat die pad waarop hy moet loop gelyk en reguit is. Vul elke slaggat in die pad op. Kry elke bult en opdraande uit sy pad uit. Verwyder al die onpaaië sorg dat al die grondpaaie geteer is dan sal almal God se verlossing kan sien. Baie van julle seker al seppies gekyk van mense wat huise restoreer of het dalk self al so 'n projek aangepak. Gewoonlik begin dit deurdat jy 'n ou huis koop en dit dan van 'n kant af begin restoreer sodat jy dit weer teen 'n profijt kan verkoop. Dikwels begin dit met vernietiging waar ou mure uitgebreek word, betraring uitgetrek word, En daar gegrawe word tot op die fondasie. Vensters word uitgebreek en vervang moet meer moderne vensters. Want dit is werk het nie so eenvoudig nie. Soms kom daar uitste dat die fondasie gekraak is of dat die dak vervang moet word of dat swam in die badkamer ontdek is. Een na die ander krisis tref die restoreerders terwyl hulle die huis oordoen. Een ding wat mens wel ontdek is dat jy nie kan restoreer sonder om eers iets af te breek nie. Jy moet dinge stroop tot op die fondasie sodat jy elke probleem kan ontdek. As jy nie afbreek en uitdruk nie, maak jy dikwels dinge erger deur net die bewyse toe te smeer. Johannes het uitgestaan. Markus teken vir ons 'n prentjie van hoe Johannes anders gelyk het, anders geëet het. Hy het uitgestaan tussen sy tydsgenote. Johannes se klere was gemaak uit materiaal van kameelhare wat hy met 'n breë leerbelt om sy middel vasgemaak het. Hy het 'n lewige bly van sprinkane en heuning wat hy in die veld kon kry. Hy het op 'n kameel gery. Intdien wel sou dit weer nogal 'n baie ongemaklike rit was. Die kameel se hare is baie grof en stekelrig aan die buitekant, maar glo 'n bietjie sagter aan die binnekant. Johannes se klere was gemaak van hierdie stekelrige buitenste laag hare. Dit sou goed hy het 'n gooiing sak aangetree, glad nie gemaklik nie. Johannes se voorkoms het gesê dat hy soos die gewone man op straat is. Hy het nie gepraat of gelyk soos die groot kanonne van Jerusalem nie. Elkeen wat na hom geluister het, het aardelik geweet dat hy 'n profeet van God moes wees. Jy het al 'n boek gelees genoem, "Dress for Success". Hierdie topvergoewer vertel vir manne dat hulle ten minste 'n donker pak moet aanneem met 'n wit hemp en 'n das met klein blou of rooi patroontjies op. Nassel wel so 'n boek 2000 jaar gelede gehad het, het Johannes dit verseker nie gelees nie. Sy dieet was ook baie eenvoudig, iets van 'n woestyn sushi, sprinkane en wilde hering. Hy het fiets en fyn gebly deur te leef van goggas en wilde hering wat met moeite uit bome of kraanse gehaal moes word met waarskynlik 'n duisend steken na angels vir sy moeite. Hy was nie bang om anders te wees nie, want hy het geweet wie hy is en hoekom hy daar is. Hy was nie daarop uit om 'n populariteitskompetisie te wen nie. Hy het 'n publieke reaksie verwag. Johannes se bediening het resultate opgelewer. Ons weet dat hy mense gedoop het as teken dat hulle hulle sondes bely het, hulle bekeer het. Johannes het toe in die gebied rondom die Jordaanrivier begin preek. Hy het vir almal wat na hom toe gekom het gesê dat hy mense doop wat nie langer in sonde wou leef nie. Hy het ook gesê dat God almal vergewe wat hulle sondige lewe die rug toe keer. Mense het van heinde en verre gestroom na Johannes. Daar was herlewing aan die gang, groot skaalse bekering. Mense het hulle saak met God reggemaak het. Onder hulle was daar alereina mense wat op die rand van die samelewing gebly het, verstote was, die tollenaars. Selfs die Romeinse soldate het na nou hom toe gekom. Kort voor lank Was Johannes die Doper groot nuus. Mense het van oral oor na hom toe gestroom. Van Hynde en Ferra het hulle na hom toe gekom uit Jerusalem, oral uit Judea en uit die omgewing van die Jordaan vallei. Almal van hulle wat in die Openbaring erken het dat hulle nie doen wat God van hulle vra nie, is daar by die Jordaan deur hom gedoop. Heel waarskynlik was dit naby Jericho waar Johannes uiteindelik vir Jesus gedoop het. Hy het op en af langs die Jordaan vallei gepreek en mense gedoop wat tot bekering gekom het. Sy boodskap was nie 'n populaire een wat mense se gemoedere gestreel het nie. Dit was veroordelend. Maar ook een wat mense opgeroep het tot bekering. Nie almal het van sy boodskap gehou nie. Die godsdienstiges van sy tyd het goed onder sy tong deurgeloop. Op 'n dag het Johannes gesien dat 'n klomp Joodse godsdienstige leiers ook na hom toe kom om gedoop te word. Hy was baie omgekrap daaroor. Julle skeyn heiliges, julle seels soos 'n klomp slinkse slange hier na die doopwater toe. Weet julle nie dat God se oordeel baie naby is nie? Ek weet vir julle gesê julle kan dit vryspring as ek 'n klompie water oor julle uitgooi. Kry eerder julle lewe in orde en doen wat God sê. Wys dat julle berou het oor al julle sondes. Moenie julle self bluf deur te sê Abraham is julle pa nie. Dit tel nie by God nie. Hy trek nie mense voor wat uit Abraham se nageslag kom nie. As sulke dinge vir God belangrik was, kon hy mos die klippe wat hier rond lê in 'n oogwink in kinders van Abraham verander het. Ek sê weer vir julle, God se oordeel is voor die deur. Hy sop pad na julle toe soos 'n houtkapper met sy byl in die hand. Hy gaan elke boom wat nie goeie vrugte dra nie uitkap en in die vuur van die hel gooi. Sterk ongekunsteelde woorde. Maar die mense het daarmee saamgestem. Hulle het hom gerespekteer omdat hulle geweet het dat hy die waarheid praat. Johannes het gewaag om hardop te sê wat hulle maar net in die privaatheid van Lause aan kon gedink het. Wat doen 'n boer? Hy maak die grond gereed, hy plant die saaitjies, hy trek die onkruid uit, hy maak die grond nat en dan wag hy. As daar vrugte kom, hoe sê dit? As daar geen vrug is nie, kap hy die boom af en gebruik dit as kaggelhout. Wat moet 'n boer wat nie omgee vir die oes nie. Jy nee, noem hom platsak en dan bankrot. 'n Boer voer sy familie deur die vrugte van die bome wat hy plant. As daar geen vrugte is nie, is daar geen oes nie, geen geld nie, geen kos nie. Desalre al was so 'n barre lee oes. Daar was oral bome, ja, party groot, party spoggerig, party wild, party met baie blare. Maar daar was nie vrugte nie. Dit was Johannes se oordeel oor die nasie. Hulle het baie rituele gehad, maar nie 'n realistiese geestelike lewe nie. Hulle het baie wette gehad, maar nie die ware lewe nie. Jy kan nie maar net jou geboortesertifikaat of doopseël of kerklidmaatskap sertifikaat rondswaai en hoop om eendag hemel toe daarmee te gaan nie. God beoordeel ons nie volgens ons ras of herkomste nie. Baie van die fariseërs gedink dat hulle maar net gereelde rituele in te volg genoeg behoort te wees. Hulle het aangeneem dat hulle van selfspreekend uitgeteken is bo ander nasies omdat hulle kinders van Abraham was. Hulle het gedink dit kwalifiseer hulle vir die hemel. Maar God het ons nie nodig nie. Hy kan self klippe in kinders van Abraham verander. As ons nie die Here wil dien op Sy terme nie, sal Hy wel iemand vind wat wil. As jy dink dat jou kerkbywoning of lidmaatskap jou gaan beskerm teen God se oordeel, sit jy die pot mis. As jy dink dat jou kerklike denominasie of agtergrond die almagtige gaan by, maak jy 'n fout. As jy dink dat jy jou doopseël jou 'n get out of jail free kaartjie is, gaan die skok nogal groot wees. Yes, it is now that you attend the Utd 15 morning service, but you are always sleeping. Edward was disappointed to learn that faithfully attending the Utd 15 morning service did not matter much at the Pearly Gates. Die Johannes die godsdienstige leiers van slangene genoem het het dit die beeld gebruik van slange wat voor 'n vuur uitvlug en oral op die grond krijol om vir 'n veldbrand op die weer wegkom. Slange vlug, want dis wat slange doen. Maar nie almal is suksesvol nie. In plaas daarvan om vir die komende oordeels probeer vlug so slange voor 'n vuur, roep Johannes die mense op om tot bekering te kom. En vandag word dit selfs die vergete boodskap genoem, want jy hoor nie baie daarvan nie. O ja, ons is almal ten gunste daarvan. Ons is heeltemal daarvoor as ander mense tot bekering kom. Soos al daardie sondaars rondom ons. Maar wat van jou en my? Moenie op my, my pik nie. Ek is mos gasdiensdig. Ek gaan kerk toe, ek gee my tiende, ek sing liedere, ek bid gebede. Het ek dit dan nodig om weer tot bekering te kom? Die antwoord is ja. Ons het dit ernstig nodig. Arsies prul stel dit so. The price of repentance is very, very painful. True repentance is honest before God. Repentance keeps us humble. When we have trouble repenting, it may be because of pride that causes us to think our standards are better than God's standards. And the opposite of pride is humility. And one definition of humility is agreeing with the truth. Repentance leads us to know the truth. so dat ons kan kom tot ons sensus. Party van ons het dit selfs nodig om tot bekering te kom vanuit ons bekering. En dikwels is selfs ons bekering deur trek van tekens van selfgeregtigheid en spoggerigheid. Kyk na my, ek het my bekeer. Die boodskap van bekering is nie populêr vandag nie. As jy bekering sou preek, gaan iemand jou gou bekrompe noem, 'n skeynheilige of 'n fundamentalis. Party predikers maak verskonings as hulle oor bekering begin preek, maar nie Johannes die Doper nie. J.P. Clark skryf, "The subject of divine rest has become a taboo in modern society, and Christians by and large have accepted the taboo and conditioned themselves never to raise the matter." Frans Shafer vertel een keer hoe hy evangelisasie doen. Hy sien homself op 'n trein iewers in Europa waar hy met 'n meerpassasier langsom gesels. Sienema het net 'n uur om met hierdie man te praat. Hoe sou hy daardie uur gebruik? Sy verseë hy sou vir 45 minute met hom praat oor sonde en die komende oordeel. En die goeie nuus van die evangelie dan gee vir die laaste 15 minute. As ons nie die slegte nuus van ons ware kondisie voor die Here verstaan en erken nie, sal ons nooit die goeie nuus van die evangelie waardeer nie. Ek dink nie Johannes het Dale Carnegie se boek How to Make Friends and Influence People gelees nie. Johannes se boodskap was rof op die ore. Hy het nie doekies omgedraai of mense probeer paai met mooi woordjies nie. Uiteindelik was dit juist sy regheid boodskap wat hom in die moeilikheid by die owerhede gebring het totdat Herodes hom laat arresteer het. Maar Johannes het nie toe opgegooi as dinge moeilik raak nie. Hy was rarikaal en in botsing met die kultuur van sy tyd. Sy uitgesprokenheid het hom uiteindelik sy kop gekos. Hy was nie bang om Herodes oor sy vingers te tik oor sy huwelikskeuses nie. Hy was 'n man van integriteit wat nie geskrom het om mense kaal kop die waarheid te vertel nie. Hoe die skare op sy woorde gereageer. Die skare toe benoud vir Johannes gevra. Sê asseblief vir ons wat ons moet doen om 'n regte verhouding met God te leef. Johanna sê toe, as jy hulle twee stelle klere het, gee dan een vir iemand wat niks het om aan te trek nie. Doen dieselfde met julle kos, deel julle kos met mense wat niks het om te eet nie. Klompie mense wat belasting aangevorder het, het ook na Johannes toe gekom om gedoop te word. Hulle vra toe vir hom: "Nieër, wat vir ons? Wat moet ons doen om in 'n regte verhouding met God te kom? Moenie meer belasting hê die mense wurg as wat hulle volgens die wet moet betaal nie." Jy weet eerlik, wat was sy antwoord aan hulle? 'n groep soldate het ook 'n vraag vir Johannes gehad en ons: Wat moet ons doen om gered te word? Johannes het vir hulle gesê: Moenie julle mag misbruik nie. Moenie mense met geweld intimideer nie en moenie mense afpers om geld uit hulle te probeer kry nie. Wees tevrede met julle betaling. Drie maal vra die mense: Wat moet ons doen? Dis 'n teken van eerlike besinning. Dis een ding om 'n boodskap te hoor en onverander weg te stap vandaar. 'n ander ding is hierdie boodskap hoor en dan die vraag te vra: "Wat moet ek nou doen?" Johannes se antwoorde is eenvoudig: Wees vrygewig, wees eerlik, wees tevrede met wat jy het. Hy sê nie word soos ek nie of trek na die woestyn nie of jyle boord sprinkaan en wil die heuning te begin eet nie. As jy opnuut tot bekeering kom, jou gedagtes verander, dan kan jy Christus volg reg hier waar jy vandag is. Wees eerlik en opreg en hoe jy ander mense behandel. Moenie te veel vaslou in jou aardse besittings nie. Gebruik dit om ander mee te help. Moenie ander mense inloop of kroek komvoer te kom nie. Wees tevrede met wat God vir jou gegee het. As jy so vra Here, wat moet ek doen? Is die antwoord begin met die man en die vrou daar in die speel. Gebruik wat jy het om ander mee te help. Was God goedhartig teenoor jou? Wees dan goedhartig teenoor ander het God jou genade bewys, wees dan genadig teenoor ander. Het God jou vergewe? Vergewe dan ander vir hulle oortredings. Romeine 2 vers 4 sê, God is baie goed vir ons. Hy's geduldig met ons swakhede. Maar dit beteken glad nie dat hy jou sondes oorsien omdat hy so goed is vir jou nie. God is nie geduldig met jou omdat hy wil hê dat jy jou tot hom moet bekeer nie. As jy eers God se genade in Christus geproef, sal dit 'n manier waarop jy jou besittings en geld hanteer verander. God het ons soveel in Christus se gegee dat dit nie nodig vir ons is om vas te klou aan ons aardse goedjies nie. Ons kan baie weggee omdat God vir ons so baie gegee het. Vrylik het jy ontvang, vrylik kan jy weer gee. Johannes se woorde het die mense aangegryp oor hulle het mense onder mekaar begin vra As hy nie dalk die Messias nie, maar hy het gou 'n einde aan hierdie praatjies gemaak. Hy het vir die skares gesê: "Ek doop julle nou hier in hierdie rivier met water, maar 'n baie belangrike manne se pad na julle toe. Hy is so belangrik dat ek nie eens werd is om soos 'n slaaf se skoenveters los te maak nie." Weet julle, hy sal nie water gebruik om julle mee te doop nie. Nee, hy sal julle met die Heilige Gees doop. Hy sal 'n vuur in jena lewens aansteek wat julle lewens van binne af sal skoonmaak. Hierdie man wat op pad is om na julle toe gaan, Israel van hoek tot kant skoonmaak. Hy gaan die koring van die kaf skei. Vir almal wat na hom luister, sal hy 'n plek gee in 'n God se splinternuwe wêreld. Maar almal wat hulle nie aan God steur nie, sal hy in die vuur van die hel gooi wat nooit ophou brand nie. Johannes het die mense aangespoor om te doen wat God vra. God se goeie nuus het dag na dag oor sy lippe weer klink. Johannes se woorde sou nie populêr wees vandag nie. Mense sal sê dat hy moet oogklappe oplewe, te negatief is, te veroordelend is, te kwaai is. As jy so vir mense die, die Levitikus voorgeles het, sal hulle wegjaag. Mense sal jou ekstremisties noem, 'n haatspreeker. Maar ek's daarvan dat vir Johannes geplan het. Hy het nie geleef vir die lofprysing van mense nie. Hoe kan Johannes se boodskap dan goeie nuus wees? Die antwoord is eenvoudig. Voordat die waarheid jou kan genees en vrymaak, sal dit jou eers seermaak. Die kemoterapie wat die kankerselle aanval en doodmaak, bring jou eers tot by die deur van die dood. Nie almal kan die waarheid hanteer nie. Timoteus word met hierdie woorde gewaarsku. Hulle sal kom wanneer mense nie meer belang sal stel om na die waarheid te luister nie. Hulle sal eerder wel aanloop agter dinge wat vir hulle lekker is. Daarom sal hulle liewer na predikers stroom wat net vir hulle vertel wat hulle graag wil hoor. Van die waarheid sal hulle niks meer wil weet nie. Nee, hulle sal baie meer hou van allerlei stories oor godsdiens wat mense sommer uit hul duim gesuig het. Wat het Johannes se dood beteken? Elkeen wat gedoop is, het daardeur gesê ek is 'n sondaar en verdien om te sterf. Dit was 'n manier vir die identifisering met Johannes se boodskap. Ek het 'n behoefte om te verander. Ek wil tot bekering kom. Ek wil 'n nuwe lewe met God begin leef. Johannes se doop was 'n sigbare teken vir die Jode wat geweet het dat hulle vergifnis nodig het. Iets wat net van God af kan kom. Selfs Jesus is deur Johannes gedoop. Mense sou seker kon vra was Johannes 'n sukses as voorloper van Jesus. Hy het uit die afgesonderde wildernis gekom, min vriende gehad en geen publieke mentor nie. Na al die jaar in die wildernis het hy 'n baie kort bediening gehad wat geëindig het toe hy in die tronk gegooi is deur Herodus. Die enigste persoon wat gereeld na hom gaan luister het, het hom op die ou end onthouf ook. Maar hy het die nasie geskud die fariseërs gekonfronteer. Herodus uitgedaag. Toe die dood is uit die skare sy einde betreur. Hy het nooit 'n boek geskryf nie. Sy bediening het spoedig verdwyn in die skare weer van Jesus se bediening. En tog was daar niemand groter as Johannes nie. Jesus self het so oor hom getuig. Johannes se volgelinge is toe daar weg. Intussen het Jesus egter met die groep mense om hom verder oor Johannes gesels. Wat het julle verwag om te sien toe julle agter Johannes die woestynenaar is? 'n Opportunis wat niks beteken nie? Nee. Of dalk 'n ryk man in 'n duurpak klere? Ag nee, want julle weet maar sulke mense bly nie in die woestyn nie. Maar sit gemaklik in groot huise. Ek vra weer, wat het julle verwag om te sien? As julle boodskappers van God verwag het, is julle heeltemal reg. Johannes is regtig so 'n profeet om die waarheid te sê. Hy is die belangrikste profeet wat daar ooit was. Die woorde van Malagi is van hom waar. Ek God stuur iemand voor jou uit om almal te vertel dat jy kom. So sal hy alles en almal voorberei om dit vir jou makliker te maak. Laat ek verduidelik, in die geskiedenis was daar nie 'n belangriker man as Johannes nie. Tog is almal in God se nuwe wêreld waarvoor hy hele wou voorberei, belangriker as hy. Van die dag wat Johannes begin preek het tot nou toe uit die onkeerbare krag van God se nuwe wêreld alkeer opkeer oor die mense gespoel. Mense wat op en wakker is, gryp elke geleentheid aan om deel te word daarvan. As jy wil die moeite doen om die profete, asook die vyf boeke van Moses goed te lees, sal jy agterkom dat dieselfde God wat deur hele Bybel praat, ook deur Johannes praat. Luister mooi. Johannes is die Elia vir wie jy wag om julle aan die Messias voor te stel. Johannes het stem gehad wat die land se geestelike klimaat beïnvloed het. Hy was as ware God se wekker om die slapende nasie mee wakker te skud. Hy was 'n presënt van God af, maar ook 'n oordeel oor die geestelike droogheid van die Joodse godsdienst van sy tyd. Hy was die voorloper van Christus wat die pad gereed gemaak het vir hom. Johannes was waarlike man wat deur God gestuur is. Maar God vir ons generasie mans en vrouens stuur wat in die gees en krag van Johannes die Doper sal optree. Mense tot bekering sal oproep. Ern sal maak met sonde en mense sal help om 'n verhouding met God te herstel. Wat van jou? Is jy so iemand? Here, dankie vir die voorbeeld van Johannes. Geef vir ons dieselfde geloof om aan U gehoorsaam te wees, kom wat wil. Verlos ons van die vrees vir mense. Gee vir ons die moed om anders te wees sodat ons 'n verskil kan maak vir u. Help vir ons om getrou te wees tot op die dag wat u vir ons huiswaarts roep. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen.